Christa Diedriks skryf oor die natuur. Die natuur as voorbeeld. In haar tuin sit sy en wag. Druppels reën verberg die trane. Sy wonder oor die lewe se bane. Daar waar sy die natuur betrag. Die voeltjies kom en gaan sonder wonder en word daagliks versorg en gevoed. Niks maak haar kwaad of soet, of word ook nooit ronder. Net genoeg vir elke dag. Dis die wonder van die natuur. Sonskyn en reën is die eenvoudige kuur. En 'n liedjie of 'n glimlag. O Heer, lei my ook na waters van rus. Help my om op te hou wonder, wat is genoeg? Help my om op te hou vroeg en maak my van u teenwoordigheid bewus. Natuurfokus. Deur my lens speel die vlinders soos kinders in die wind. Die kleinste wurmpie op die grasgroen blaar gevind. Die water se kabbel soos 'n rivier laat klink. Vir die son op die horison gewink. Die vinkie in die boom voor my deur se harde werk dopgehou. My lens het my fokus verskuif na elke nuwe dag se dou.